Kom spandeer 'n daggie saam met ons. Dit is my eerste vloggie vlog, so as dit snaaks klink is jammer. So ons het pappies geëet, lekker koffietjie gedrink en toe dit was die outfit van die dag. En my dag begin ek altyd in die kombuis na ek klaar homeschooling session gehad het, so dan begin ek alles wegpak wat rond staan, alles volmaak wat moet volgemaak word. Hier gaan julle sien, hier gaan ja sy motto amper ingee. Daar gaat hy. Maar oké, alles mooi volgemaak. Olietjie opgetop. En daar gaan ek gou die skottelgoedjies was. So was net 'n paar goedjies. Ek hou van om dit in die oggend klaar te maak, dan weet ek dat staan nie heel dag rond nie. Hier is ons nou alweer by middagete, omdat my seentjie nie baie eet, baie variety eet nie. Hou hy van sy kaasbroodjie, so hier is ek net besig om van my kaasbroodjie te maak. Bottertjies aan die buitekant en dan sit ek hom net in die pan in. So 'n paar minute laat hy net so lekker gegrill is. En daar is sy grilled toasted cheese sandwich met sy yoghurtjie aan die kant. Hierso wys ek net vir julle hoe die fit gelyk het. En hier begin my dag maar nou regtig met die admin van die homeschooling. Maak seker ek het alles gedoen wat ek moet doen, alles afgetik. En dan beplan ek ook maar so 2-3 dae se lessies voor die tyd, sodat ek nie hoef te sukkel as dit by die dag kom nie. So ek sit hulle in pakkies vir die dae. Okay, so is al 5 maande wat ons in die homeschooling journey is. So ons is met Pep Kids. So my seentjie is autisties, so die curriculum is relatief maklik vir hom. Wat ek hou van, is maklik om te verstaan. So tans, hy is non-verbal, maar hy probeer baie mooi om te praat en om goedjies te doen. En ek is nou besig om vir hom Makaton te leer. Dit is net 'n tipe van 'n kommunikasie is wat ons kan gebruik. Maar dit gaan goed. Ek het gesê dit gaan goed, sorry, ek het nou hier ingekom. Dit gaan goed, beter as wat ek verwag het. Ek het regtig gedink dit gaan 'n moeilike taak wees, maar dit was nogal, hy het mooi aangepas. Ek dink is ook omdat hulle is baie oor hulle huis environment en hy voel veiliger hierso. En as 'n ding wat hulle soos noem mask, soos wat autistiese kindertjies doen as hulle by die skool is net om te kip om deur die dag te kom. Maar hierso het hy nie nodig om te doen nie. So ek dink dit maak hom ook gemakliker om nuwe woordjies te probeer en om nuwe goed te probeer. So ons werk aan ons vertrou dat alles sal goed gaan en dat hy een van die dae sy eerste paar sinne gaan sê. Okay, as ek nou klaar lang goed gepraat. So, hier gaan ek so sommer met aandete begin, uifie te sny. So ek gaan draf in die aand, so ek begin omtrent 3 uur met aandete. So dan by die tyd wanneer ek terugkom van my draf, dan is die kos half gaar en ek kan dan nou net die laastes insit, die aartappeltjie insit of so. Net om daai laaste deur te kook. So skil ek my worteltjies. So gisteraand het ek 'n groentepotjie kos gemaak. Soos die worteltjies, aartappeltjies, die mielies. Daar kom die mielies nou. En ek het omtrent gesukkel met die mielies om hulle gesny te kry. Maar nou ja, ek het hulle toe eventually gesny gekry en daar is my aartappels, verskriklike groot aartappels. Ek het eers agterna agtergekom want ek het soos 4 gevat en die hele pot was vol. En hier wys ek net gou vir julle my nuwe bottel. En dan, dit was my seentjie se aandkos, 4 visvingers. Hy is oor dit en daar is ons potjie kos. En toe het ek en my man net afgeëindig met 'n lekker hot chocolate.